Ons is vanoggend hier saam met Dion. Tion Tron van AMS Heiden. Goeiedag Dion. Ons hoop dit gaan baie goed met jou. Ons het net 'n paar vrae vanoggend vir jou. So nommer 1, kan jy asseblief vir ons sê hoekom jy ingekoop het op hierdie inisiatief en wat dit vir jou beteken? Ons as AMS Heiden en die bestuur van AMS Heiden het ingekoop op die Sibanya Rugby Club, want ons is redelik betrokke by die myn en dit help ook die groei van die gemeenskap. Ons het 'n klomp van die ouens wat vir ons werk. Ons hou van hierdie tipe dae waar ons die kinders kan ontwikkel en dis ons toekoms. Dis ons toekomstige Springboksterre daai. Natuurlik, baie dankie Dion. Ek kan sien jy het regtig 'n groot passie en liefde hiervoor. Maar ek het ook so gehoor jy het 'n baie groot liefde en passie om self rugby te speel en dat jy voor hierdie jaar vir Sibanya self gespeel het. So wat? Hoekom speel jy nog en ja? Ek en my beste pel Piet, ons het besluit ons gaan bietjie weer die tokse aantrek en ons wil uitgaan op rugby, uit rugby uit op ons terme, nie op die lewe se terme nie. Toe sê ons gaan weer die rugby tokse aantrek. Dit het net wel vir 10 sekondes gehou toe ek af met 'n geel kaart, maar dis maar een van die dinge.